Christoval se dáhuje, půjete, půjete, jestli ti je máte dáh. Woorde het so 'n belangrike effek in ons lewens. Dat woorde wat gespreek word, bring ritmes in ons harte en in ons lewens. En hierdie woorde wat gespreek word, is woorde wat jy self spreek, of woorde wat ander mense oor jou gespreek het. Nou hierdie ritmes kan wees of dit bring jou in die regte ritme in, of dit bring dat jou hele lewe uit ritme hardloop as gevolg van woorde. Nou die Bybel sê die volgende oor woorde. Jy kan vir ons net blaai na Jakobus 3 vers 7 tot 10 gaan ons al lees. Jy het al seker baie in die teksvers gehoor. Hy sê daarso: want elke soort wilde dier en voël en kruipende dier en seedier word en is getem deur die menslike natuur. Maar geen mens kan die tong tem nie. Dit is 'n onbestendige kwaad vol dodelike gif. Daarmee loof ons die Heer en Vader en daarmee vervloek ons mense wat na die beeld van God geskaap is. Dan vers 10 is my tema tekstvers. Uit dieselfde mond kom seën en vervloeking. Dit my broers, behoort nie so te wees nie. Uit dieselfde mond kom seën en vervloeking. Ek wil met julle begin om 'n gedigte lees van Koos de Plessis. Kan julle vir Koos de Plessis onthou daai wat so gesing het te roep? Hy begin: goeiemôre. Goeiemiddag. Goeienaand. Baie dankie vir 'n wonderlike aand. Veel geluk en bly te kenne. Van die hand. Sympathie. Want ek voel saam met jou vanaand. Dis alles woorde, net leefwoorde, op valse woorde, en almal sing dit, almal sing, ja, almal sing dit saam, alle sterkte, en onthou, daar's 'n krag na kruis, kom weer kuier, en sê groete by die huis, ons hou almal byn vas, kom tog veilig tuis, doen jou plig, en eendag sal jy almal wys. Dis alles woorde, net leefwoorde, op valse woorde. En almal sing dit, almal sing, ja, almal sing dit saam, vaarwel. Dis alles woorde, net leefwoorde, vaarwel. Die woord, wat jy weet in die Bybel, is vol woorde, oor woorde. En Spreuke wemel daaroor, oor die krag van woorde. En dis nie net blote woorde in ons lewens nie, maar woorde kom en ontsluit 'n dieper binneste geheime en verlange in ons lewens. Dit wat ontrafel en dit bring daardie goed wat hieronderin is, bring ek na vore en ek probeer verduidelik van wat is. En dit is hoekom jy baie keer sê, ek verwoord myself, ek verduidelik myself. En baie keer kom hierdie woorde en dit kom in 'n syndikaat na vore. Dit moet nie nou dink aan die syndikaate van die bende nie. Syndikaat beteken in groepering. En woorde bring baie keer groepering in ons lewens in, om dit wat ons is en wil verduidelik na vore. Maar baie keer is hierdie woorde wat ons bring verwonge teen mekaar, wat ons lewens is op my so.
En baie keer woorde kan kom en dit kan of opbou of breek. My woorde vandag kan maak dat jy of saamkom of weg. Of opgebou voel of afgebreek voel. Hoe jy dit kies maak van wat in jou lewe gaan gebeur. Woorde het 'n geweldige, kragtige effek op ons as mensies. Tog is woorde maar net 'n klinkende akkoord in ons lewens en bepaal nie wie ons regtig is nie. Toch vat ons woorde so ernstig op, wat dit ons drome in ons lewens ontsyfer, dat dit baie keer ons hele menswees demonstreer. Maar nou kom die Bybel, nou sê hy, die woorde wat jy gebruik, wat gebeur daarmee. Ek vorm jou woorde en wat? Een pad na wonderlike plekke toe? Of vorm jou woorde wat jy elke dag spreek? Woestyn leef oomblikke in jou lewe, maar ook in ander mense se lewe. Jy die mag wat God aan jou gegee om woorde te gebruik, om te skep of af te breek. En die ou pastoor het altyd hierdie ding baie opgeruim om te sê dat jou woorde wat jy spreek sal nooit ooit terugkom na jou toe nie. Hulle het altyd gesê dit is soos dit klanke wat jy spreek, hang in die lig en dit bly vir ewig daar. Dit word nooit vernietig. Wat waar is? Want klank wat uit ons mond uitkom, wat deur woord geskep word, is tog golwe wat in die lig in uitgaan. Maar ongeag of daai golwe is die hoorde van daai woord, en of dit nou jy is, en of dit nou ek is, is ons, hoe, wat daai woord na ons toe kom, en het ontvang, is jy die bepalende faktor, of daai die woorde, vir jou die effek in jou lewe gaan hê, of nie. So jy kan kies, woorde wat oor jou lewe gespreek word, of het positieve effekte in jou lewe gaan bring, en of jy dit gaan ignoreer, want baie keer mense, juist in vandag se samelewing, spreek nie meer so positieve tyd uit ons lewe nie. Die media wat woorde in ons lewens in bombardeer, is altyd meer negatief as wat positief is. Die televisie wat ons altyd daarop gaan sit, selfs in stories, is meer negatief gefokus as wat dit positief gefokus is. En jy kan dalk dink is positief, maar is eintlik negatief. Byvoorbeeld, jy sien 'n woord waar hulle sê, so moet jy lyk om suksesvol te wees, of suksesvol te lyk op die samelewing. En dan lyk hulle die tannie, en die ou tannie wat net in klere kan pas, nou, dit sê is gewoonlik as gevolg van die ouma wat jy gebruik. Of, dat jy spierteen. En as hulle sê, as jy nie so lyk, dit lyk positief, maar is eintlik negatief wat hulle oor jou lewe sê. Want hulle sê, soos wat jy is, is jy nie volmaak en goed soos wat God jou geskaap het. En baie keer, die woorde vorm, wil ons anders te wees en anders te opbereid as gevolg van wat oor ons gespreek. Maar nou kom die Bybel, nou sê hy op die hele paar plekke en spreek ook
dan sê hy die volgende, dat woorde my nader aan God kan bring, of verder van God af kan bring. Ek kan toelaat dat woorde my dieper in die hart van stilte kan laat inval. Dat woorde so soetigheid, sê Spreuke, vir die siel kan wees en genesing vir my gebeente, Spreuke 6:24. Of ek kan 'n swaard steek wees, Spreuke 12:18. Of toelaat dit my ondergang gaan, Spreuke 13. Want uit dieselfde mond, sê Jakobus, of seën of vervloeking. Van uit dieselfde hart. En dit is wat Jesus ons daar uitnooi. Hy sê, wat is dit wat uit jou hart uitkom? Suiwer water of dubbel water? Wat die litmus van woorde wat in my lewe gespreek word, kan baie keer suiwer water of dubbel water na vore bring. En dit is woorde wat jouself in jou lewe uitspreek. En dis hoekom God ons dan nooi, nou juist na vandag toe, om te sê, wanneer laas het jy die woord gebruik? Jy kan my op my woord vat. Hoeveel keer hoor ons dit nie van mense nie? Jy kan my woord vat. En dan wat gebeur? En stel jou te leer. Vir hulle doen dit. Hoeveel van dit hoor ons nie by die politici nie? Ach, jy kan my op die woord vat. Ek sal dit doen. En wat gebeur? Gebeur dit. En God kom en hy sê, jy kan my op die woord vat. En wat gebeur? Jy is aan vandag sy lewe, glo mense nie meer vir God, want hy sê, ons kan op die woord vat. Maar God het dit so duidelik gemaakt, dat ons om op die woord vat, dat hy gegaan het en gesê, jy hoef nie my op die woord te vat, maar jy kan my letterlik invat. En die woord, sê Johannes, het vlees geword en om ons kom woon. Want die letterlikheid, het ons groe nie meer in woord nie, en daar met God, het die woord dat vlees word, en om ons kom woon, so dat ons het letterlik kan opvat, en het kan glo, en deel kan maak van ons levens, so dat die ritmes in ons levens een realiteit kan word, want dan word hierdie woord nie my het, die woorde van my lewe is ritme nie, maar die ritme van die woord van God kom in my lewe fisies in, en het word deel van my, en ek kom in die ritme van Godse woorde. Want die woord van God is stadvastig, die woord van God is waarheid, die woord van God bring vrye, die woord van God bring geneesing, die woord van God bring drome, die woord van God bring in toekomst, die woord van God verhoog vir my en vir jou. Amen. En daarom moet ons die vleeslike voel in ons levens raak sien en deel maak van ons levens, so dat wanneer ons in die mekaar wereld van woorde leef, en dit nie vir ons sin maak nie, moet ons die woord van God in ons levens toelaat, so dat alles wat in maalkok in my lewe is, by mekaar kan kom, en ek in die regte ritmes van die ware woorde, so dat dit wat negatief in my lewe gespreek is, word positief, want die ware woord is in my lewe. Ek wil vanmorgen vir jou uitnooi, om te sê, vat die Here op sy woord, want God het nie sy woord gepreek nie, ons het. So wat is die antwoord? Daai goed diep binne in jou, wat nie sin maak vir ons, is die woord. Daai onopgeloste vraag, is die woord. Die mekaarheid van wie ek is, die woord, bring God sy woord in jou lewe.
gee uit nou ons nou gebed doen, en dan nooi jy vanmorgen die woord in jou lewe. Heere, dankie, ons vanoggend hier kan wees. Daar is soveel krag oor woorde in my lewe, woorde in die wêreld. Baie keer is dit woorde wat die wêreld laat draai. Maar Here, dis u woord wat vlees geword het, wat die ware lewe bring. Ek wil vir elkeen bid vanoggend, dat wat ook al in hulle lewe gespreek is, positief of negatief, vervang sal word met die ware woord in ons lewens. En ons kan by u vat op u woord. Ek wil bid volgend, dat die ritmes in ons levens, wat uit ritme is, as gevolg van al die negatieve goed, en al die goed wat in ons levens gebeur, dat die positiviteit van Godse woord, dit in ritme sal bring in my leven. Daarom bid ek vir elkeen jou, en elkeen sit met die woord in sy lewe, woorde van dome, woorde van hartseer, woorde van bekommernis, woorde van toekoms, wat ek vandag vir die woord van God in hulle lewe. En ek dank u daarvoor.